As jy in Mpumalanga is en jy's op soek na die ligste tafel op die mark, jy weet jy gaan wragtig nie weer hierdie keer hierdie jaar vassit as dit te veel reën nie, nê. Ons is hierso by Alpha Agri in Middelburg. Ek praat met Matt. Hy gaan my meer vertel wie is hulle, wat doen hulle en hoekom het hulle die GTS agentskap aangevat? Kom ons luister. Matt, hoe lyk dit? Nee, goed, dankie. Nee, ek is baie bly om dit te hoor. Okay, Alpha Agri, sê gou vir my, julle is Middelburg, Groblersdal en so. Wat doen julle presies? Albei takke het die Landini en McCormick handelaarskap. Ons doen nie Apache planters. Ja, dis nou daai outjies wat daarso daar teen die wat muur daar hang, teen die né? muur hang. Ja. Ja. Ons voer hulle al vir so 17 jaar in. Maar ons het asook die Bell Forestry and Agriculture en JCB Agriculture agentskap hier in Middelburg. So julle is nou letterlik basies die een-stop shop vir die boere, né? Vir alles. Okay, julle het nou die GTS agentskap aangevat. Eerste ding, dis 'n redelike nuwe maak in Suid-Afrika, maar hoekom het julle die rigting gegaan? Ek dink baie belangrik vir ons is ondersteuning van die verskaffer af. Ek dink GTS is 'n baie groot maatskappy en ons is maar baie kieskeurend oor wie ons in die maatskappy inbring. GTS gaan 'n groot rol speel. Ek meen 40% ligter as jou normale tafel. Ja, Speel 'n baie, dis nou op baie jou groot rol mielietafels, op die né? mielietafels. So en die pryse is aanloklik. Ek meen 'n goeie produk met 'n goeie prys is altyd vir my 'n wen. En want jy weet, dit is 'n ding van die ouens raak al hoe meer sensitief rondom prys ensovoorts. Maar nou gaan kyk jy, ek weet nie, veral as jy nou gaan na die drypers toe en wat daai vol aluminium tafel op die einde van die dag is, dan sal die ouens nou dink, nee, maar hy's actually hy moet nou swakker gebou wees as jou staaltafel. Ek neem aan julle het nou mooi na die produkte gaan kyk. Wat dink julle van die produk homself? Ek dink dit is 'n goeie produk. Ek meen daar loop al 'n paar van hulle in die land. Ek meen ek het nog niks sleg gehoor van die produk self nie. Ons is regtig excited om deel te kan wees van dit. En dan sê gou vir my, hoe lyk jy onderdele beskikbaarheid op die goed? Alles is beskikbaar. Ek meen dis generies, so jy kan dit by enige handelaar kry in Suid-Afrika. Ja, so hulle gebruik generiese parte. Is nie nou net dat hulle GTS spesifiek is. Ek kan nie goed net by jou koop nie, nee. Nee, jy kan dit by enige ou in Suid-Afrika kry. En dan sê vir my die wytes in hulle, wat kom hulle op die drypers? Jy kan enigiets van 'n 30 voet tot 'n 62 voet Tot 'n kry. 62. Tot 62. Ja, okay, so nou dan gaan ons sojas wegvat, nee. Okay, so en areas wat julle cover, ek neem aan in Mpumalanga, wat oral? Ja, ons is tot Stoffberg, Bethal, ek meen aan die ander kant Witbank, maar ons het ook die Limpopo area, Groblersdal tak. Baie sitrus ouens daai kant tot en met Roedtan, daai areas. Right, so, as jy nie lus is vir vassit hierdie jaar nie, begin by jou tafel. Kry vir jou mielietafel, is so 40% ligter, by die sojas dink ek so 15 of 20% iets in daai koers. Kry vir jou 'n ligter tafel, begin jy sommer daar. Dink is nog goedkoper as Tracks. Any case, as jy belangstel, kom by Alpha Agri uit in Middelburg of Groblersdal, of as jy op 'n ander plek is, linkie bo of hier onder, en dan praat jy met GTS. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.